Nadat ek met die beampte by die tolhek gepraat het, het ek besef dat die chaos nie gaan ophou nie, aangesien die verkeer ernstig ophoop en allemaal poog uit in desperaatheid om die tolhekke te kom. So ek het vir elke rij een nommer gegee, 1, 2, 3, 4, en ons het dan begin by 1, 2, 3, 4 wat deurkom, en dan die volgende stel karre 1, 2, 3, 4, tot die verkeer daar begin vloei het. Op daardie stadium was daar een paar tolhekke verder aan, waar my voertuig in die rij was, wat ek saam met vriende in die voertuig was. Daar was ook op daardie stadium ernstige ooreenhoping, wat al die karre ook probeer deurdruk het tolhek met die gelyk, en daar was omtrent 3 rye wat by die tolhek probeer deurkom het. Wat ek daar gedoen het is, daar was toe 'n voertuig wat 'n sleepwaantjie is, wat die ding geblokkeer het, en nie kon inkom nie. Die sleepwaantjie het ons opgetel, geskuif en hom deurgekry, en die voertuig ook weer begin het met 3, want soos ek sê, daar was 3 rye, daar het later 'n 4de rye bygekom, die toe die verkeer daar gevloei het, en weer eens nommers toegekend 1, 2, 3, 4, wat ek die verkeer daar deurgebring het, en seker gemaak het niemand anders het druk in het. En die verkeer het toe stadig, maar seker begin optel, en ons het reg het ry gemaak vir die voertuie wat begin deurgaan het. This is now 20 to 4, 3:40. All 4 lanes is blocked, traffic coming in, nothing is being done. This is now 3:53. Everything is blocked. Traffic officials just left after I've spoken to them. The lane south, cars can't get through, it's totally blocked. Total chaos. Om by, ek dink dit was 4 uur die oggend, het ons, het my voertuig uiteindelik daar deurgekom, en soos ek sê, toe staan ons al 3 ure lang in daai tolhek. Die verkeer het ek gereguleer omtrent vir die tussen 'n uur en 'n uur en 'n half, voordat my voertuig toe deur die tolhekke is, waarna toe die laaste paar karre wat nog probleem gehad het deurgehelp het, en toe het ons gery na die vulstasie toe, net na die tolhek, by die Nou Plaza, wat ek toe ook verder daar, wat ek toe daar ontmoet het, was klomp van die bestuurders van die ander voertuig wat het deurgehelp het, wat my kon bedank het.